vorwärts. Okay, er gesagt. Nee. Ja, hy is voor my en ja. Ek kan al gelyk in die draai. Grip is actually uitstekend op hierdie trek op die oomblik. Ek oversteer op die oomblik. Ah, en nou sit Verstappen voor my. Ai. Stamp hy my amper van die trek af. Ja. Ja. Ek het amper my kar nou verloor. Ek gaan gaan pit. Fuck! En hy stamp het my hele tyre opgevok. My wing, fucking alles. Antwoord gou asseblief. Dis Roan. Ek weet nie of ek nou moet uitgaan nie. We're second in the speed trap. 321.4 kilometers per hour. Checks complete. All personnel be aware, we have a car leaving. Wat sê jy mense? Ooh, daar jag ek weer kak aan. Ek het dieselfde tyres aan. Ek gaan huil.
Oh, so now we were. I can't believe it. Yo, I can. Ek hoop ek het nooit genoeg tyd om te qualify. Ek moet nou terug gaan tyres change weer uitkom, flying lap doen en dan my tyd opsit. Ja, hierdie animation moet mos 'n jaar vat. Ook kan nou. Jy nog 4.5 minute. Dit is meer as genoeg, ja. Klaar. Tyres, eerste. Meeste mense het klaar gekwalifiseer, so dan sê trek daar in myne. Man dryf verskriklik stadig. Wat is Mustang? Wat the fuck doen hy? Hy zigzag oor die pad. Hy behoort daarom klaar te wees as ek nou weer omkom.
dink ek gaan hom vat. 30 seconds left in the session. Daar, ek is tweede. Nee, ek het klaar al 2 max te doen. Ek is alright met tweede. Ek gaan hierdie tyres so spaar. Hoeveel was ek stadiger as hy? Ek dink is 0.0 iets. Ja. Dan. Wie? Ek is 0.00085. Dit is soos 'n split sekond van 'n split sekond se split sekond. Fuck it, ek het bietjie tering op my tyres hier nou. Hier is nou die last lap. Ons baie keer op die track nou, die helfte is, dan is dit nog uit. Druk hulle mekaar. Of is Steppen het my amper uitgestamp, kan jy dit oor vertel? Dit is ook jy laatste begin het. O, hy is 'n asshole. Leer rarig van sê, hulle moet nou nog 'n lap ry. Nou sê, hulle moet hierdie lap klaar maak. Ons het mis weer rein nog. Wat? Ja, jy kan. Joch, daar is close gewees, liewe Ether. 0.85. Okay, stop net hier. Asai, ek het hom. 23. Lekker. Wanneer gaan pit jy lap? Ek gaan pit lap 16 en 39. Ek is pit lap 16. Ja, ek kan op die plek so laat trek. Ja, dan op 17. Is jy seker? Anders kan ek ook op 17. Op laat 19 van O,
Ok, so jy gaan lap 19 pit en dan... Lap 19 en dan 40. Ja, ek gaan op 39, so is reg. Mercedes is weg. Jy recht, Jan? Ek is reg. Yes. Ferrari is reg. Red Bull is reg. Ok, start race. Ons stamp net in mekaar, he. Jy ben gestamp? Ek stamp. Is jy nog? Ja, ek is nog in. Maar jy en Bertie het koninklik het, man. Ek stable. Ja, jy doen. En Bert het in jou gat vastgeruw, wat? Ek ken het vir Bert hier, hoor. Oeh. Dat sê wie hy heel vandag. Jy is baie sag, ek kan jou nie mooi hoor, he. Wat nou? Mustang disqualified. Mustang is... Doe check hoe ons eerste, tweede, derde, vierde, vijfde. Dan, ek sal sê, kyk of jy in die middel van die trek kan kom. Soos nou wegtrek. Draai in die middel rond, bly. Want dat jy die draai eerder skerper vat, of in die binnenbaan. Want as jy buiten gaan, kom gaan hulle solid nie vastry. Flat sports for days, ek worry niks. Stiek af! Ek het flat spot, so yippie jy. Maar net nie my gat vaster op hierdie draai nie, nie? Ja, ek spreek die keer vir die draai. Yes, ons die draai is. Dit is wel berg. Ja. Maar ek het nog gister, wat is gister, wat ek gereed. Kon nie vir berg. Dit is wel berg. Ek ben so bid wie hier so.
bietjie so reach toe, nê? Dat ek bietjie gap kan maak van hulle af. Dankie Bert. Ooh, Bert het hom gestamp. Ooh, dit is nie sportsmanship daai gewees nie, hoor. Jy het my uitgenok in die eerste draai. Ek het fokkel gedoen, jy het my... My streak, na die tyd. Kijk my streak. Is die jockeys weer heel uit? What the fuck? Is hy heel uit? Dit klink so. Ja, ek weet die, ek het die geld te hebben, maar al wat ek weet is, jy is moersag. Ek hoor het iets van, jy wou inkom, soos wat ek gesê het, en toe Bertie. Excuse me. Ek denk jy stiek is uit uit die. Ja, ons het een lucky gap, so kom ons maak jy beter af, he. Versteer ek. Great work. That's a new fastest lap for the race. Maar lyk jou wing gaan nog 'n bietjie met hom kry. Wat jogs a wing. Ja, ek ook, ek dink ek het nie baie seer gekry. Ek dink Jock het vir hom ingedraai of iets soos dit. Ja, ek moet sê ek het hom lekker gepush hierdie keer aan die begin. Maar Wessel is ook nie so ver achter ons, hoor. Iemand is in die pit, so player. Ek gaan maar bietjie stadiger om hierdie draaie, want ek het al te veel op die curbs uitgespin. So ek breek maar bietjie. Maar ek moet sê, jy hang lekker op my gat. Jy moet so sê. Jy moet net sê dat ek... Nee, jy is nie te naby nie. Nee, jy is een makkelijke distansie achter my. Ek bedoel my net, as ek jou kan jaag, jy weet, dan is jy daar om net aan te gaan wil ek aan per se. Nou gaan weer lekker politiek na hierdie fokker reis wees. Ja. So werd die jog. Van Bertie is ook nie. Ja, al twee is woedend. Ek sal ook wel gaan kyk. Ek het te laat gebreek daar. Ey. Het jy al gesien? Ek het die kip geraak. Al wat ek agtergekom het is dit gebeur los die petrol. Heeltemal. Ja, dit is
Kijk nou vent man, hoe kan nou? Ek kijk jou nou van myself. Dis super lekker. Kom gelukkig as ek achter iemand rijd, dan kijk ek makkelijk. Jy concentreer dit op saam. Dit laat hulle. Nee maar, as jy kan voorbij gaan, dan gaan jy voorbij jou. Jy sê op my. As jy nou DRS krijg, gaan voorbij. Dat weet my net. Ek gaan op die baseline bly, so as jy kan voorbij gaan met DRS, dan gooi jy, nie vir my wacht jy. Ek weet iets van officials en jy moet 2 laps. Want jy 2 extra lap fuels, 2 laps extra petrol in, ja. Want ek moet sê, ek het nou op Ridge gery en jy het op my gat gesit, so. Dat is wel gedaan. Ok, wie is hier heel achter? Ons begin al iemand te lap. Resume racing. Vang ek nie die groen naboe, ek toch amper af as ongeluk. Ons is nou bezig om 'n lekker gap tussen ons wissel te maak. Maar hy sit ook nie. Ook een kak in 'n wolkombers.
Ja, ek bietjie kyk aan daar. Tyres begin al klaar glad raak, joh. Nou eers in die helfte. Maar ek het amper weer bietjie te hard gepush daar in die begin. Maar kak Bertie. Hierso, dis hier by ons. Ja, maar hy is voor die draai uit. O, hy en die eie is in mekaar vas. Ok, en hy het so goed gedoen. Wie de fuck zit op jou gat? Dit is Jack! Wow. En Wessel was derde, hij is nou uit, dit is zeker Mustang. En jy sien wat sy kar het is hier. As Jock gaan pit doen, het hy weer so gesê, nie wil wees. Maar kijk, as hy in lap 1 gaan pit het, nee. Hoeveel het jy gesê, was hy nou 40? Ja. Ah, hy is 42, amper 43, so ons is bezig om op te maak. Ek dink ek gaan mediums opsit, ek het so idee, dit sal die, ek kan precies slim ding wees om te doen. Fuck, maar hy het een moerse goeie comeback gemaakt, ek moet dit sê. Dit is fucking impressive.
weet nie wat sy posisie hy gelê het nie, maar as hy moes loop het, dan was hy waarskynlik van die laastes. Nou is 42.6. Maar sy tyres is besoek nou nat uit die fabriek uit. Kan net so'n bietjie dop hou. Sy hardloop is bietjie op bridge. Nee, hy is bezig om op ons in te haal. 0.2 sekonde so ver. Die eie is net hier voor ons. Net voorzichtig hulle voorbij vir. Maar dit ons is, ek is op 16. Kan nou net sê, is net achter my, ons is diezelfde lap. Ja, my kar begin een beetje glibberig raak, so ja. Het sal nogal gaaf wees om te loop het. Shit. Ja, pas op. Ja, hy het gezigzag oor hy pad hou. Ek kon nie voorbij kom, he. Ek is letterlijk van die baan af om hom voorbij te vat. Maar was het van veiliger om van die eerder van die baan af te gaan? Dis hy, dis 'n wit kaar. Maar ek weet, ek het ook al gesien, partij keer dan wys hy geel, ander keer dan wys hy wit. Ai, Eriksen. Dit sien nou die tyd om rond te fokkie. Can I get
Oh. The car behind has a time penalty. Don't fight him for track position. We don't want an off. And hierdie eie kos my baie tyd om hulle verby te vat op hierdie track. Want jy kan nie op hy lang draai en nie, dan gaan jy crash. Dis hoe ek laas my kar afgeskryf het. Ek hoop ek moet so. Maar Jack gaan seker so op lap 18 of so dan gaan pit, as hy nuwe supersofts op pit. Oké, okay, so ek gaan pit hierdie lap. Just. Kon pok of uit die pad uit. Ai. Nou ja. Ai. Hierdie wil en wat ook al nee, hy compete my. Compete met my of wat ook al. Fuck off. Ek gaan my wing teen hom seer maak.
Ek kom ek kyk vir hier. Ek gaan pit op 39 weer. Ja. Ik zie hem, hè. Driver behind. Let's check it now, 5 seconds per lap in jog follow. I don't know if it's even repeating this. Oh, no, I make time to turn on my vision now 18.5. It's now 19. But it's on old super soft, so I'm going to be in a short pit. Snaaks het hy nog geloop het dit. Hy is besig om tyd te verloor. Ek het daaroor op het hy jacket gaan pit, hy het ook softs op gesit. Ek wil sê, fok jy, soos nou, kry ek sekonde. Yep. Jo, is 'n paar lelike breekmerke op hierdie draai hoor.
Moet sê, daar is nog geen safety car uit hier, so dit gaan nie te kak nie. Ja. Vraag gauw as jy kans kry, nee. Dis nie dringend hier, maar vooral ver is stiek achter jou. Oh, hy is 39. Hoe was hy voor dit? Lieve hond, dit is een goeie tyd daar. Een stick push nou. Oeh, dat is ook op 47. Misschien het hy een fuck you. Wil van sy voorkom. Dit moest een beetje hard gepusht daar zo. Hierdie track moet jy niet te hard push nie. Want dit is wat met mij ook gebeur het. Ek het paar keer en push ek te hard en dan vang ek hy kip en skryf ek so my kar af. Okay, so ek en jy moet eintlik net wel rustig ry, seker 'n ander statement, maar nie onnodige kak aan jag nie. Ja, ons gaan net aan met die pace waarmee ons besig is. Maar soos ek sê, as jy voel jy is vinniger, kom verby. Nee. Nou maak jy weer so 0.1 sekond op. Daar het jou ook weer tyd opgemaak, 47.3.
Hoe Verstappen is 5de, hoe Red Bull gaan nou in hulle moer inval. Jy hom net 'n warning. Hy breek nou voor my. Nou sal kry sy warning. Amper stamp hy my. Ja, wat is dit? Ek kan nie mooi hoor nie. Ek gaan super soft. Jy moet ry.
O ja, nee, ek sal sê, ek konsentreer nou maar net om nie weer kak aan te jaag nie. Besig om iemand te lap. Dis heel moontlik, Wessel. Want ons is al verby Verstappen wat vyfde was. Jockel is op die finish line. Target weer 2 sekondes verloor. Te meer he. Nee, fuck dan, hierdie trek is jou en jy rijd die kak hoor, well done. Wie is voor? Joe, amper het ek in jou gat vas. Ja, myne is raar. Anders moet jy nou gaan pit en mediums opsit. Kom voorbij. Ai. Ai, Mustang. Yo, dude, Mustang is amper afgeskryf. Dude, daai was, my hart klop nou so. Eeuw, dit was baie close calls.
Sy wing daarom nog, ek wil sê beheerbaar. Nou is reg. Oeh, ons het nou baie tyd verloor met dit. Jack is super softs toe. Jack het loop uit. Ek glo hy sal weer moet gaan pit. Ek dink hy gaan met super softs kan klaar maak nie. Kan jy my die aard? Nee, maar my nie. Dat word so erg waar nie. Ons moet nie traag survive, want Jacques is een moer ver achter hom. Jacques sal op super softs gaan klaar, want dit is... Nee, hy sal nie. Ek wil sien dat hy dit doen, op hierdie track. Sy moet weer loop uit. Dit is Jack of Warren. Jack is 16 of, ja, ons is 16 sekondes achter Jack basis. Op die track nou. En Warren is achter hom. Jo, ek begin om trek jou. Oep, pas op. Nee, my nie stree, ek sal vir jou sê, daar kom ek nabij. Ek sal kyk vir die volgende strijd. O, hier is, ek kom voorbij. Ja, jou lap times lyk my begin op val. Maar ons is nog steeds baie ver voor, so moet nie stress nie. Oeh. Ja, dit is Wessel se kar, ou, hy lag. Se kar het waarskynlik voor my ingespring en toe verdwyn het weer. Ek gaan verby hom moet kom. So gauw is moontlik. Hy kry, ja, hy syk op 4G of iets, want hy kry syke lag spikes. Sien, nou ry jou right. Hy kry lag spikes. Is die inconsistency van 4G. Nee, maar hy is een clean driver. Ek moet sê, vir iemand wat vir die eerste groot reis nee, en ons lap hem eers op lap 32, dis fokke goed hoor. En hy rij manual ook nee. Hy het gesê fok dit, hy rij manual. Dit is fokke well done. Ok, so ek gaan pit oor 6 laps. Ga ek oor super softs doen. Ok, so ver was ons sterk, so kom ons maak klaar sterk. Warren sien, ek sit nou by jou slipstream. Ja, hy het nie. O, ek dink Jack het vir hom gesê, moet jou push het, jy kak moet aan, ja. So, net jou cool.
Stroll, fuck off. Onthou om jou goed te stel dat hulle jou wing moet replace, nee? Ja. Als jy die auto los, ja. Dus weet wat gebeur. Absoluut fokkel. Nog ga ek een beetje kak aan op uitdraaien. Ik ben een beetje voorzichtiger, want hier die tires zijn een beetje glij. Die twee eie push mekaar nou hier voor my. Drie. Natuurlik, Massa. Wat net mooi voorbij, nee. Ik heb nog baie tijd verloor, maar die schade nee. Is het belangrijkste.
We're approaching the window. You'll be on the super salts. Excuse? Ja, ek pit op 39, jy pit op 40. Behalwe as jy bietjie vroeër wil pit om jou wing reg te maak, jou switchels net. Wil ek, okay. Jy moet net sê as jy wil switch, ek en jy op 39, ek sal aan op 40. Nee, ek spang nie thuis aan nie. Wie sê nou? Myne? Myne. Oei, jonge. Wow. Kom, ons is 3 kwart klaar met die reis. Ek wil net deur druk. Stiek is in my lief. Is wat? Stiek is in my lief. Maar ek kan nie mooi hoor, he. Ek sê stiek is in my lief. Jo, Rantie weer tyd opgemaak. Ok, tweede laaste lap op hierdie tyres. En dan vir laaste pit. Don't worry if the car behind tries to overtake you. He has a time penalty. Jo, hierdie tyre wat gehoor is, trek my kar links. Maar ons op baie trade oor, man. Ons is nog eers na by 70 of 80. Jo, jo, gekak en op die draai. Ek is bang om nou bietjie te hard te ry. 1.08, hy is bes om op te maak, maar ek gaan nou gaan pit. Yep. Ek denk hulle gaan nou dat een van ons een fout of iets moet maak. Ek denk hy doen een 3 pit strategy nou. Want hy was baie kort op sy softs gewees. This lap.
Kijk eens in die pit. Twee. Nee. Exit nou. Nou net hier opzet. Ja, nou hoef voor mij daar op. Sorry, daar was ek 'n wissel. Maar daai kon ek jou help het, jy. Hulle catapult jou uit die pits uit. Dis hier, was pres gewees het. Hulle het my nou voor wissel in gecatapult hou. Maar jy is al raar. Ja. Maar ek denk die eier is in sy gat vast. Ooh, Jacques rijdt de kak. Hij moet zeker aangezien wie moet gaan pit. Hij rijdt hem baie goed met eigen gladde tyres. Fucking mess, huh? Say, stretch. Ah, pas op nou. Nou ga jy die pits uitkom as wissel daar is. Pas op net, asseblief. Ek het hom amper geheet en nou gaan die hele twee weer mekaar op hierdie corner kry. Het hy gaan pit? Oh, dit is een goeie, hè? Maar dan beteken die Jacques gaan dalk jy na pit. Die Jacques so baie supersoft, dat hy weer op supersofts kan gaan. Yo, dude, 46. Oh ja, maar ek moet so 30 secondes verloor. Okay. Ja, het is veel flippen lekker om weer op super soft te wees. Ek moes van Bars een beetje stikse babbel. Waar denk jy? Nee?
Ja, die vat nou baie konsentrasie. Want ek wil nou net sê, ek gaan vinniger tyd op die super softs kan kry, want dit gaan ook varser wees. Maar het seker eers super soft opgesit om vir ons bietjie te push. Seker. Hey, well done. Nou kon. Moet jy 20 om 'n draai ry? Engineer. It's a. Ja, ons het nog nie 12 om te gaan. 12 laps, dis al wat jy moet doen, 12 laps. Amper klaar. Maar nou sit 'n goeie lead so ver, so. Ja, ek weet nie hoe dit gaan. Ja, net dis net om ons voor. Nothing. Het hem gelukkig op een strijd gevangen toe hy geandersteer het. En dan sê ek sit op my gat, joh. Hey, boer hou van warm, joh. Nou, allemaal rijden. Nou, sê toe bad Bertie is uit. Fokke, dat kon ons allemaal vir 'n slag klaar gemaakt het. Ek het ook gehoop wel voor. Samel net vir 'n slag die hele reis kon reis. Wat ek gister. Ja, ek bedoel, hoeveel was in die qualifying? Hy was 5de of 6de? 4de. 4de. Ja, hy was net 8. Oh, dis flippin goed. Tiane. Jy het toch medium, sê dan maar vir jou mediums op.
Het jy Mustang se gatwassery? Nee. Wat is hy, ja? Moet jy het gaan pit sit aan die wing op, jy het nog steeds een moerse gap oor chalk, dan moet jy dit net... Nee, ek het dit jy moet nie nou op die einde op my vou nie, asseblief. Ons het hier die reis. Sê vir die bokse slip het hulle kereg maak. Nou het jy klaar op daar. Tien laps, Jan, tien laps. Ons is letterlijk, ook wel nie heeltemal oor 10 minute klaar, nie, maar amper. Ja. Maar het eerder stariger, ons het die tyd om dit versigtig te probeer, jy weet, om veilig te wees. Bietjie versigtiger te wees. Ja, ek weet het. Hoe erg is dit? Nee, ek is jou wing nog daar? Fuck sakes. Ah, stiek gaan jou jaag, hoor. Hy is fokke goed daarmee. Ja. Hier kom hy. Fuck. Stamp strol my. Kut. Shit. Fuck. Ver achter het sê van hom af. Het sê te ver, jy kan hom vat, jy het super softs op.
Driver behind. 60 plus separates you. They're on old softs. We think they've got two stops remaining. The time last lap was a 1:34.5. Hier was mal. Hy sê stiek het nog twee stops hoor. Het werk? Of ek kan op my wing nee, sal hy nou gaan pitte, hy sal deurdruk. As hy wing officier gekry het, as ons nog 7 laps oor. En jy weet, as hy nou gaan pitte, gaan hy hom verbyvat. Nee, ek kan hom vat, ou. Dit is nog wat kos is so 7-6 laps oor, so vat hom net. Vat hom op 'n stryd. Bedraai gaan jou aftrek. Maak jy baie of min? En dis weer niks. Dan as hy het hy gaan pit het seer gekry yes nou nee. Ja, en as jy nou kak kan jag, nee, hoor my woorde, jy sal 6 shots straalram drink. Ek sal seker maak daarvan. Ja, maar sy seker sy wing, ja, het nou nie pad geleef. Ok, kom ons finish sterk. Ek gaan pie my kop ek, maar daar is al 5 laps hoor. Wel, kom ek sê so my hoof ek. Voordat dit verkeerd verstaan word. Ja, exactly. Jy weet as ek het net al gelos het, nee. Hoe lyk die petrol? Lyk mooi. Ons kan maar gaan. Ek vat die
Ek vir die, ja, of wanneer ek die eie op die draaie verbyvat, is van hulle van die pad afry. Doodbreke van die pad afry. Toe technisch het ek al vir Jack gelap, nee? Ek die best time is 1:33. Jack is 1:44 achter my. Ek weet jy voor my rij. Dis is die weselkie. Ek weet die wesel, hou dan van hom so in die groep met die eie uit te hang. En wie sit hier achter my? Iemand is achter my. Er is ek die jog aangezien ek om ons te verlap het by sy. Och, ek is so blij hier, die reis is amper klaar. Fuck shit. Nou wat ek weet, ek knip nou vir lewe en dood. Ek wil nie weet hoe voel Mustang met die lekker bier wat hy gedrink het. Hy het seker klas hele stoel bepis. Nee, ek het hom nou op ons sal toe het hom daar op die draai gekry. Maar ons sal my weer kry nie, ons het hom al 2 keer gelap. Ja, dit is my series het lekker punt op nou.
kar se gat is so 'n bietjie los. Wat? Het hy gestop? My kar trek die hele tyd links. As op spoed kom nê, dan swaai hy so links. Ek wonder of die wind of ietsie waai nie. Ek wonder of dit so realisties gemaak het. Die wind jou actually kan druk. Ek weet nie, ek kry baie links. Ek net op die vryk net na die Ek weet nie wat gaan my goed aan nie, maar jy is moer so. Maar ons is amper klaar, ek kan ons praat. Gracias, gracias. Kom te aan, sit voor sy tweede plek. Dis bietjie ekstra punte kan kry. Ja. Dit dink ek hom actually gewen het. Hierdie was actually jou reis. Jy was baie vinniger as ek op hierdie reis. As jy nie kakker gejag het, was dit jou reis. Eter. Fireworks. As I well done. Well done. Well done. Jo. Dit jaak ook so 'n bietjie spyt. Hy is remmie so kwaad vir my nie, hy gee my daarom nog 'n drukkie. Ja, ek dink ook hy was 'n bietjie verbaasd. Sy goeie werk. Dan wel dan. Wees jy top of the log, nee?
Ja, ja, ek is in top of the lock. Een stikkie is kort op my hakke. Ek dink hy is met 2 punte achter. 5. Ek en hy is nou tied. O, ja. O, nee, ek weet nie wat ek heb. Want ek was... Ach, nee, ek was 7 punte achter. Ek weet nie wat ek heb tussen 2 en 3 punte. Ek mag wow. Nie steeds stak derde wees. Wel, jy klim die log, baie vinnig nou. Ah, wel, jy het toch steeds geklim. Hey, ja, ek is 4 punt achterom. Dan is jy wel done, man. Wat is hy?